Hallo, ek hoop dit gaan goed met allemaal van julle. Ek weet nie van julle nie, maar partykeer voel dit vir my asof die wêreld mal is. Ek moes hierdie laaste week 'n paar goeders hanteer wat net vir my op stadium tot stilstand gebring het. En ek het net op 'n stadium met die Here nogal gestruikel en soos my, die wêreld is crazy. Dis mal die goed wat gebeur en in 'n oogwink gebeur. François van Cooke het 'n liedjie geskryf, die wêreld is mal. En hy sing hierdie in die chorus. Hy sê die wêreld is mal, kompleks en kwesbaar. Mense wat oor mekaar val. Nou in 2020 hierdie jaar wat ons tot dusver gehad het, kan jy glo dit is al Oktober nie. Kan almal van ons sê dat die wêreld mal is. Ek weet daar's mense wat spot die enigste ding wat nou nog kan gebeur in 2020 is dat die aliens kom land. Nou vir my in hierdie laaste week wat ook gekonfronteer is met 'n klomp goed wat regtig nogal crazy was. Het ek op 'n stadium met vrede gevra, hoe hanteer mens al hierdie goed? In 'n wêreld wat soos net lyk asof dit uitmekaar uitval en dinge is net so deurmekaar en dis mal. Hoe hanteer ons dit? En ek het dit my sommer ek weet net die eerste teksgedeelte is Johannes 16 vers 33 wat sê waar Jesus sê ek sê hierdie dinge sodat julle in my rus en vrede kan vind. Dis asof Jesus geweet het daar gaan crazy goed in hierdie wêreld gebeur. En die enigste plek waar ons gaan rus en vrede kry is by hom. Anders gaan hy aan in daai teksgedeelte en hy sê want in hierdie wêreld sal julle swaar kry beleef. Maar skep moed. Ek het die wêreld klaar oorwin. En so dit was net nogal vir my bemoedigend om hierdie teksgedeelte te lees. En nou vandag se teksgedeelte by in die YouVersion is 2 Petrus 1 vers 3 wat sê hoe kry ons dit reg om rus en vrede te vind by God? Hoe by Jesus? Hoe kry ons dit reg om in hierdie crazy wêreld iets van sy vrede te ervaar? En in 2 Petrus 1 vers 3 sê die volgende: "Want daar deurdat ons hom regtig ken, het sy goddelike krag ons alles laat kry wat ons nodig het om naby aan hom te lewe. Hy het ons geroep om sy heerlikheid en goedheid te ontvang." So in 2 Petrus 1 vers 3 sê die Petrus skrywer, dis waar jy die vrede kry. Om naby aan hom te leef. Hy gee vir ons die krag en die vrymoedigheid om naby aan hom te leef. So wanneer die wêreld crazy is, weet dat jy rus en vrede by Jesus kan kry. En dit beteken dat ons baie keer so tot stilstand kom om nader aan hom te beweeg, nader aan hom te leef en so 'n bietjie die crazy wêreld een kant toe skuif. En ek dink dis hoekom Jesus die hele tyd sê dat ons moet stil word. Ons moet stil word voor hom. Ons moet bid. Want dis wanneer ons op hom fokus eerder as op die craziness van hierdie wêreld. Mag hierdie regtig vir jou bemoediging wees in hierdie dag. Ek weet nie wat se craziness jy moet hanteer nie, maar mag jy God se rus en vrede kry deur net sy nabyheid te ervaar. Julle moet 'n lekker dag hê.